Luister Vera, dit is nou die les van die Google Earth. Welkom op aarde. Soos julle kan sien aan die regterkant staan welkom ruimtevaders, vaardigers. Vandag ontdek ons waar mense op aarde woon. So aan die linkerkant heel onder staan Table of Contents en daar is die onderwerpe wat ons gaan behandel dwars deur die Google Earth. So, ons gaan heeltyd klik op die pyltjie, soos julle kan sien, en die pyltjie gaan ons vat na die volgende skyfie toe, die 7 kontinente. Nou onder elke skyfie gaan daar informasie wees wat handel oor die onderwerp, soos die 7 kontinente, en dan onder staan daar ons wêreld is groot en vol verskillende plekke. Volgende skyfie, dan gaan dit vat vir jou soos 'n slideshow. Soos julle kan sien, dit gaan nou vat na elke kontinent, want ons het mos 'n onderwerp 7 kontinente behandel en ons het sy informasies gelees en wat. Soos julle kan sien, daar's 'n foto en daar's die informasie en daar's nog ekstra informasie as jy 'n YouTube video gaan kyk. So ons klik gou op die foto en dan verskyn daar klomp ander fotos van Afrika. Reg so. En so gaan dit aan by elke kontinent. Ons kan gou vinnig die Table of Contents oopmaak. Hy vat so 'n tydjie. En soos julle kan sien, daar gaan hulle vir jou wys nou die kontinente. Kom ons gaan gou vinnig hierso by die 4 oseane. Daar vat dit vir ons nou na die oseane toe en daar gee hulle vir ons ook 'n kort beskrywing van die Atlantiese Oseaan. So as die skerm nou gaan wys, gaan hy natuurlik wys waar die oseaan is en daar waar die blou merk is, dis waar hy geplaas is. Kom ons kyk gou net na die volgende enetjie toe. Okay, so ons wag net so 'n tydjie. Onthou, jy moet net seker maak dat jou koneksie ook reg is om vinnig deur dit te gaan. Daar is die Indiese Oseaan en daar gee hulle vir jou 'n kort beskrywing. Okay, reg so. Ons gaan heeltyd op die pyltjie klik om voor te skakel. So ons gaan vinnig na waar woon ons op aarde. Daai is nou die onderwerp se naam en ons gaan onmiddellik begin by Afrika, want ons kontinent is mos Afrika. En as ons 'n bietjie meer in diepte gaan, ons is nie net Afrika nie, ons is Suid-Afrika. Daar is die Suid-Afrikaanse vlag en 'n bietjie meer spesifiek, ons is van die Wes-Kaap provinsie. Want baie mense bly mos verskillende plekke. Reg so. Kom ons gaan oor waar mense woon. Onthou, ons almal woon nie op een plek nie, so natuurlik gaan dit by verskillende plekke wees, soos byvoorbeeld by 'n stad en daar is Kaapstad, of waar ons huidiglik is, Wellington, die dorp, en dan die plattelandse gebied, Beaufort Wes. So die hele doel van die Google Earth is om vir ons plekke te neem waar ons nog nooit was nie en bietjie meer in diepte. Ons kan tot inzoom by die plekke en dit in 3D kry, so julle kan sien. So die laaste onderwerp is maar net 'n afsluiting om te sê baie dankie ruimtevaarders. So dit is basies dit.